Goeiemôre aan almal, James en Valerie Môre, almal van julle. van Koninkryks Ligbedieninge, ligdraers wat ons is deur die genade van bo. Ja, elke dag kan ons net dankie sê vir genade, asemhaling, want nie omdat jy onwaardig is nie, maar omdat jy waardig is. Want onthou, voor die grondlegging van die aarde was jy, wat luister, reeds uitverkies. Ons sessie 2 wat ons oor ons programme deurbring vir al die Afrikaans sprekende is sessie 2 en ons gaan kyk na Paasfees, Pasga en die kruisiging, wat dit geestelik, metafories en simbolies beteken. Met ander woorde, 'n innerlike transformasie. Sessie 1 glo ek julle het geniet en ek wil julle met dit graag versprei waar julle ook al kan, dat meer en meer mense wakker word van 3D bewustheid illusie na 5D bewustheid realiteit. En dit is die koninkryk binne in jou. So kom dit ook. Die liefde van God wat ons binne in ons het, sal nie vir jou stop om hierdie dinge te na te kan kom nie. Jy sal gretiglik die binnewerk laat plaasvind, want alles is gebaseer op die liefde van God. Dit is die onvoorwaardelike liefde, dankie Valerie. So meer en meer in ons sessies sal julle hoor van 3D bewustheid, dis 'n dimensie binne in jou. Goed? En die 5D dimensie, 'n hoër dimensie, dis 'n bewustheid van jou geestelike bewustheid en nie jou natuurlike bewustheid in 3D dimensie nie. Nou hier kom ons nou. Ons onderwerp, Paasfees, Pasga en die kruisiging. Sessie 2. Elke jaar vier mense en kom by mekaar en vergader rondom die heilige week. Asof dit net 'n gedenkteken is, 'n herinnering, 'n heilige herdenking, 'n godsdienstige kalender gebeurtenis elke jaar. 'n tyd vir kerkdienste, kruishalssnoere, gesinsmaaltye en dan ook eiers en hasies en preke oor iets wat lank gelede gebeur het. En ek is nie hier nie om die skoonheid van herinnering weg te neem nie. Ons wil dit graag beklemtoon in almal van julle. Daar is skoonheid in die onthou van dit. Daar is skoonheid in bietjie stil te staan en te herdenk. Daar is skoonheid in die eer en die mooi van die lewe as ons dit nadink oor die dood en die opstanding van Jesus. Maar die gevaar kom wanneer die gebeurtenis buite jou bly. Wanneer dit word nog 'n heilige storie, jy bewonder van ver af in plaas van 'n patroon. Jy word genooi na die 5D realiteit om in te gaan binne jou. Omdat Pasga het nooit net oor Israel se uittog uit Egipte gegaan het nie, wat letterlik uiterlik gebeur het nie. En opstanding was nooit net oor een oomblik nie, 2026 jaar gelede nie. Daardie dinge het gebeur, maar hulle openbaar ook 'n lewende patroon, 'n innerlike patroon, 'n patroon wat moet ontvou binne jou. Pasga in sy diepste sin is die uitklim uit slawerny 3D bewustheid. Dit is die agterlaat van Egipte binne jou. Die plek van slawerny 3D, die plek van onderdrukking 3D bewustheid. Die plek waar Farao steeds regeer, die gees van Farao, soos ons weet, in die 3D bewustheid soos verwarring, skeiding, suspisie, selfmoordgedagtes en jy kan aangaan met die lys. En Farao is 'n gees, is nie net 'n man in 'n storie nie.
Farao is die valse heerser 3D bewustheid binne in jou, want die natuurlike mens 3D verstaan nie die geestelike dinge van Abba Vader in jou 5D bewustheid nie. Die skrif is baie duidelik daaroor. Daai stem van Farao is 'n stem van oorheersing. Dis die stem van 'n verharde hart. Maar die innerlike taakmeester, wat die stelsel is van vrees, 3D bewustheid, die identiteit wat deur oorlewing gebou is, 3D bewustheid, waarin jy gedoktrineer is van geboorte af, soos godsdiens met ander woorde, kerklike leerstellings wat nie noodwendig die waarheid is nie, en ook prestasie, ywer, obsessie en beheer in 3D bewustheid. Egipte is elke innerlike plek waar jou siel gekondisioneer is vanaf geboorte om onder sy onderwerping te kan leef. Dit is die plek waar jy vergeet wie jy is, jou ware identiteit. En onthou, ons het sonde altyd gesien waarmee ons groot geword het. Dit is, jy mag nie rook nie, jy mag nie drink nie, jy mag nie dans nie. Nee, as jy mooi gaan kyk na die woord sonde, in diepte, in Aramees en in Grieks en Hebreëus beteken dit 'n misgeplaaste identiteit. En van daai misgeplaaste identiteit veroorsaak dit abnormale optredes soos byvoorbeeld rook, verslaafdheid ensovoorts. Ek moet net 'n regstelling maak daar vir julle almal. Nou, dit is die plek binne jou waar jy bakstene maak sonder strooi. Met ander woorde, die volgende: strewe, Engelse woord sê striving, die fight or flight reaksie. Ons ken dit in Afrikaans, jy beklei of jy ontvlug uit enige kommunikasiegesprek. Jy probeer jouself te bewys in 3D illusie. Probeer verdien wat bedoel was om ontvang te word. Laat my dink aan die werke, wat jy dink deur jou werke gaan jy Abba Vader tevrede stel en hom beïndruk. Maar nee, dit was nog nooit so bedoel nie. Alles het jy gratis ontvang voor die grondlegging van die aarde, maar jy het dit nog nie ontdek nie. En so is pas gaan nie bloot 'n ou verbondsfees wat almal vier nie. Dit is die oomblik die siel, wanneer die siel begin ontwaak, die 5D realiteit, tot die feit dat dit nooit gemaak is om in slawerny te bly nie. So jy wat hier luister, wat 'n probleem het, jy was nooit bedoel om daar te lewe nie. Want, skrif sê duidelik, my volk gaan ten gronde weens 'n gebrek aan kerkbywoning? Nee, aan 'n gebrek aan kennis, openbaringskennis. En dit is wat ons met julle sessies wil deel, al ons sessies, sodat julle vry kan kom en waarlik 'n lewe van ware vryheid kan belewe. Die lam dan is nie net 'n uiterlike ritueel nie. Dit dui op onskuld, dit dui op oorgawe, die 5D bewustheid, geestelike verstand. Dit wys na die lewe van Christus, wat jou lewer van die vernietiger binnekant jou. Met ander woorde, 'n oorwinnende, geestelike lewe, wat vir almal bestem is. Die bloed aan die deurposte is nie net antieke geskiedenis nie. Dit is die merk van die binnehuis, die koninkryk binne jou. Dis wat gebeur wanneer die hart, 5D bewustheid, in lyn kom met goddelike, godsvrugtige lewe wat jy deelagtig kan word, maar jy's net nie bewus daarvan nie. Dis wat gebeur wanneer liefde, onvoorwaardelike liefde van Abba Vader, die deuropening merk
van jou wese. Pragtig. Wese is liggaam, siel en gees. En waar onvoorwaardelike liefde die huis merk. Die dood kry nie die laaste woord nie, want in 5D bewustheid, realiteit, is dood glad nie in jou woordeskat nie. Glad nie, want ons Abba Vader spreek van lewe, lewe, lewe. Oorvloedige lewe, oneindige lewe, vir ewige lewe, oorvloedige lewe, en jy kan net aanhou en aanhou met daardie lewe van Abba Vader. Dan kom die kruisiging, die vertrek, die uittog, letterlik, uiterlik, en dis waar baie stop. Hulle vier die idee van afgelewer word, maar hulle verstaan nie met die hart nie, dat verlossing nie die einde is nie. Jy kan Egipte verlaat in sekere aspekte binne jou, en daar is steeds nog issues, wat die Engelse woord sê, in jou gedagtes. Met ander woorde, vestings, wat in jou 3D illusie verstand nog is. Jy kan die see na buite oorsteek, letterlik, en steeds innerlik regeer word deur dieselfde vrees, dieselfde gemompel, verwarring, dieselfde ongeloof, dieselfde verwronge identiteit. Daarom gaan die reis voort. Almal van ons is op 'n geestelike reis. Want die heilige week gaan nie net oor een dramatiese gebeurtenis buite jou nie. Dit gaan oor die onthulling, openbaarmaking van die innerlike pad, geestelike pad binne jou. Die kruis is waar die valse self 3D bewustheid ontbloot word. Nie jou goddelike oorsprong nie, 5D bewustheid realiteit. Nie jou heilige waarde nie, nie die tempel van God binne in jou nie, dis 'n uitgemaakte saak, dis die ware jy. Maar die valse self, 3D bewustheid, die gekonstrueerde self, die oorlewing self, die self gebou op skeiding, en dis waar ons mee grootgemaak was, julle groep daar en ons groep hier. In 5D realiteit is ons een mensdom, een in Abba Vader, en ons hou hande vas met almal. Niemand is uitgesonder om net alleen die geroepenis of the chosen one, soos die Engelse woord sal sê nie. Nou ja, skeiding kom in die 3D illusie, wat ook gebore word uit vrees, ego, wat beteken hoogmoed, en om beheer te neem. Jy wil altyd in beheer wees. Daardie self, 3D, wil nie sterf nie. Dit wil in beheer bly, wil alles weet. Dit wil die skrif aanhaal, sonder transformasie. Nou, ons weet hier mense, jy weet, baie mense wat ons ken, Valerie, ken die skrif van Genesis tot Openbaring, en hulle kan dit vir jou opsê, hoor, maar gaan kyk na hulle lewe, want daar moet transformasie plaasvind. Ons leer altyd ons kinders in kinderbediening, die woord in jou verstand, na jou hart, na 'n leefstyl, en ons hou nog steeds vol daarby. Dit wil godsdiens hê, sonder oorgawe. Met ander woorde, is 'n uiterlike masker wat jy dra, gaan kerk toe elke week, woon alles by, maar daar's geen innerlike transformasie nie. Dis baie mense vir ons sê, Valerie, hulle wil nie Christene wees nie, want ongelukkig is daar mense wat buite rondloop, wat 'n verhouding het met die kerk, verhouding met die pastoor, verhouding met hulle voorgeslagte, maar die natuur van Abba Vader word nie tentoon gestel nie. Dit wil seën hê sonder dood. Dit wil opstanding hê sonder kruisiging. Maar die weg werk nie so nie. Daar is geen opstandingslewe nie sonder iets vals tot 'n einde gebring word nie.
daar weer kom die liefde van Abba Vader. As jy werklik sy liefde ervaar het en jy daai liefde in jou, gaan dit nie vir jou 'n probleem wees om jou vlees te kruisig soos wat dit vir ons uitgebeeld word in die woord nie. Dis korrek, ja. So, dit is iets wat outomaties plaasvind. Dis nie vir jou 'n groot effort nie, 'n poging om dit te doen nie. Want hoe meer jy na 'n 5D realiteit lewe en 'n werklikheid van jou word, van die een dimensie na die ander dimensie wat 5D dimensie is, gaan dit makliker wees om daardie ou natuurlike mens wat in vyandskap is teen God, sommer uit die weg uit te ruim. Dit is 'n proses, mense. Dit gaan nie oordag of oornag gebeur nie. Maar kom ons gaan verder. Elke dag. Dis 'n elke dag koninkrykslewe en keuses wat ons elke dag moet maak. En dit is waar Paaswees of opstanding moet gesien word, deur meer as 'n kerkprogram of lens. Want op baie plekke wat mense Paasfees noem, is met gebruike, simbole en lentevieringe wat deur kultuur daaromheen gegroei het. So mense doen dit uit tradisie elke jaar, niks verkeerd nie, maar onthou, dit bly nie by die uiterlike nie, dit gaan na die innerlike, want die Bybel is 'n geestelike boek. Met ander woorde, metafories, geestelik, simbolies, moet jy kyk na die Bybel, wat eintlik daar's 'n verskil tussen die Bybel en die woord van God, ons gaan nog praat daaroor. Kom ons gaan verder. Daarom verskil die taal. Baie gelowiges reg oor die wêreld het dit lankal Pascha genoem, P-A-S-C-H-A, wat direk gekoppel is tot Pascha. Dit alleen behoort ons te laat stilstaan, omdat die dieper draad was nog altyd verlossing, kruisiging en nuwe lewe. Nie net een Sondagdiens nie, nie net 'n jaarlike skoonheidskompetisie nie, nie net 'n mandjie nie, 'n hasie of pastelkleurige godsdienstige programme nie. Weereens, ek val nie viering aan nie. Gaan voort, vier dit, versamel, onthou dit, maar moenie daar stop nie. Daar's 'n beter weg. Omdat die opstanding is nie bedoel om bewonder te word nie, slegs as 'n verre wonderwerk nie. Dit is bedoel om te word 'n innerlike werklikheid. Opstanding is wat gebeur binne in jou, wanneer die lewe van Christus styg binne die plekke dat die dood eens geheers het oor. Valerie, dis waar God se volwasse seuns 'n verskil maak op die aarde. Hulle wil nie weggeraap word na 'n ander plek toe nie. Hulle weet, ons is geroep vir die aarde en hier moet ons 'n verskil maak. Hier het ons hemel op aarde. Hemel op aarde. Nou, wanneer hoop opkom, waar wanhoop gesit het, wanneer die waarheid opkom, waar illusie, 3D bewustheid geheers het binne jou, wanneer onvoorwaardelike liefde opstaan binne jou, waar vrees nog altyd wag gehou het, wanneer die eenheid opstaan, waar skeiding eens gepredik was, wanneer die begrawe van die ou self 3D illusie bewustheid gemaak na die beeld van God begin te voorskyn, kom van onder die klip af. Met ander woorde, wat dit sê is, wat versteek was jou ware identiteit, word ontbloot hoe meer kennis, verstand en wysheid jy ontvang uit die 5D realiteit, geestelike mens, wat hierdie dinge absorbeer en sê, wow, nou sien ek wat ek nog nooit gesien het nie. En ja, die klip maak ook saak. Want daar is altyd 'n klip in die pad. Wat beteken die klip? Die veil, die gordyn wat nog nie gelig is nie. En dis dieselfde klip wat hulle weggerol het by Jesus se begrafnis. Waarvoor staan die klip simbolies, geestelik en metafories? 'n Swaar ding wat jou pla, 'n verseelde ding wat niemand van weet nie, 'n geslote ding,
Jy wil nie praat nie. 'n Plek waar die lewe vasgevang lyk. Vir sommige, die klip is trauma. Vir sommige, skaamte. Vir sommige, godsdiens. Vir sommige, bitterheid. Vir sommige is dit die konstante stem wat sê, dis maar net wie jy is. En jy maak tevrede daarmee met jou omstandighede, dis nou maar bedoel vir jou om 'n slaaf te wees. Nee, nooit. Abba Vader sê, ek wil jou in ware, soewereine vryheid hê. Dis waarvoor jy geroep is, jy wat luister vanmôre. Jy sê, niks sal ooit verander nie in 3D illusie. Maar die opstanding, 5D, realiteit, bewustheid sê anders. Opstanding sê, 5D illusie, bewustheid. Die verseelde plekke kan oopmaak. Die bewaakte plekke kan oopmaak. Die dooie plekke kan oopgaan. Die vergete plekke kan oopgaan. Is dit nie pragtig nie, mense? Die dele van jou wat in 'n graf geleef het van geboorte af, omdat jy gekondisioneer is deur kerkprogramme en kerkleerstellinge. Daar's weer die roepstem van die lewe wat na jou roep, jy wat luister vanmôre. So, as ek na Pasga kyk en opstanding saam met dit, ek sien nie net 'n tydlyn nie. Ek sien 'n patroon van transformasie. Eerstens, die ontwaking binne jou, dat slawerny, 3D illusie, nie jou tuiste is om van te lewe nie. Nou, en toe, die merk van die hart. Toe die uitkruisiging, toe die wildernis waar ou patrone sterf, die ou self van jou in 3D illusie. Toe die kruis waar die valse self blootgestel word. Dit is wat die kruis beteken. Die ou self wat moet oorwin word en uit die weg geruim moet word. Toe die graf waar die ou skepping bereik sy einde. Jou ou lewe, Valerie, dit herinner my aan 2 Korintiërs 5:17 wat ek altyd aanhaal. Ontwaak jy en sien, die ou dinge het verby gegaan. Ja. Kyk, alles het nuut geword. Ja. Toe die stygende van 'n lewe oorvloedig wat altyd dieper was as die een vrees wat die 3D gebou het binne in jou. Daarom, hierdie seisoen beteken meer vir my as 'n jaarlikse herdenking vir al twee van ons. Ja. Dit gaan nie daaroor om die gebeurtenis te verwerk nie. Dit gaan oor die betreding van die gebeurtenis. Dit gaan daaroor om te vra, wat in my woon nog in Egipte? Wat in my antwoorde steeds aan Farao? Wat in my weerstaan steeds oorgawe? Wat in my wil steeds godsdienst hê, die ou manier van dingetjies doen? Die ou kulturele tradisies binne in my wat nie wil los nie, sonder transformasie. Wat in my besoek steeds die kruis sonder toestemming tot die dood van illusie, 'n 3D-bewustheid? Wat in my vier steeds die opstanding sonder om die lewe toe te laat, rol die klip weg? Want as Christus in julle is, wat hy wel is, dan is die storie nie daar verby nie. Dan kom maar dieper dinge deur. Dit is hier binne in jou, die lam is hier binne, die bloed is hier binne jou, die kruisiging is hier binne jou, die kruis is hier binne, die graf is hier binne, die opstanding is hier binne. Geen wonder Jesus het gesê, die koninkryk van God is binne jou nie. En die dieper tragedie is nie dat mense uiterlik vier nie, die dieper tragedie is dat baie nooit geleer is nie. Hulle kon innerlik deelneem nie. Hulle is geleer om die storie te eer, maar nie om dit te beliggaam nie. Om in die opstanding te glo, maar nie te verwag nie. Die dooie plekke daarin om lewendig te word. Laat my dink ook waar die skrif sê, ontwaak jy
wat slaap. Dit is van 3D bewustheid om oor te gaan na 5D bewustheid. Om oor vry te kan sing nie. Ek is vry, vry, vry. Christus maak my vry. Eers was ek blind, 3D illusie, bewustheid, maar nou kan ek sien 5D bewustheid, realiteit. O, ek is vry, vry, vry. Maar nie om te konfronteer nie, al uit Egipte uit nie. En dis wat ek doen vandag, om julle almal te konfronteer, wat nog sukkel met die Egipte binne jou. Daar is reeds oorwinning oor jou verklaar. Om die opgestane Christus te prys, ook om Christus nie te laat opstaan binne jou nie, deur hul eie bewustheid 3D, hul eie liggaam, tradisies, kulturele, wat gekom het deur al die jare, my voorvaders, hulle eie verhoudings, hul eie innerlike wêreld. So ja, die gebeurtenis is pragtig, ja, onthou dit. Ja, eer dit, maar moenie dit verminder nie, tot 1 dag per jaar nie. Moenie dat dit word nog 'n godsdienstige vakansiedag, wat jou innerlike wêreld onaangeraak laat nie. Pasga vind steeds plaas. Die opstanding vind steeds plaas elke dag binne jou om die regte keuses te maak. Die uitnodiging is reeds steeds oop vandag. Kom uit Egipte uit, nie noodwendig die wêreld wat ons geleer het in die godsdienstige wêreld nie. Kan jy sien, dis binne, dis issues, dis vestings binne in jou. Laat die hart gemerk wees, want jou hart is klaar gemerk deur Abba Vader. Steek deur die waters, laat die valse 3D self bewustheid gekruisig word binne jou. Laat die klip weggerol word, die klip van die gorduin van blindheid, geestelike blindheid. En laat die Christuslewe weer opstaan in die plek waar dit altyd bedoel was om te heers van binne in jou. Nou kom ons luister na die Heilige Gees se fluistering soos ons afsluit met hierdie sessie 2. Moenie net die storie onthou nie. Voer dit in binne in jou, oordenk dit dag en nag. Wat Abba Vader in simbool geskryf het. Hy verlang om in jou te onthul en te ontbloot. Die kruisiging, die sterwe en die opstanding is nie ver weg nie. Hulle roep van binne jou wat vandag hier luister. So, dis al wat ons het vir vandag in ons sessie 2. Neem dit, sit dit op die rak, bedink dit oor en oor. En lewe dit. Dit is die realiteit in 5D bewustheid. Tot ons volgende sessie, liefde vir almal, James en Valerie van Suid-Afrika en ons albei sê, Shalom, Shalom.